Welkom by Kai Vertel, episode 2. Die Vleiende Hollander. Jy sien hom net vir 'n oomblik, maar dan weet jy, die oseaan onthou sy eie dooies. Die see rondom Kaappunt is 'n plek van geheime, waar die wind snags huil soos 'n koor van verlore siele. Dit was hier, in 1641, dat die verhaal van die Vleiende Hollander begin het. Kaptein Hendrik van der Decken, 'n koppige man met oë so koud soos die see, het sy skip deur 'n woedende storm gestuur. Die golwe het soos berge om die skip getoren, die seile geskeur en die bemanning gesmeek om te draai. Maar van der Decken was nie 'n man wat luister nie. Sy hart was gevul met trots, sy kop met die drang om Kaappunt te verower, maak nie saak wat nie. Die bemanning het hom gewaarsku. Die storm was te wild, die see te kwaad. Tog het hy gelag, sy vuiste teen die mas geslaan en na die hemel geskree: "Ek sal hierdie Kaap verower, al moet ek tot die oordeelsdag vaar." Die woorde het soos 'n vloek oor die skip geval. Die lug het donkerder geword, die wind kouer, en volgens die ou stories het 'n stem uit die hemel gefluister dat Van der Decken en sy skip vir ewig vervloek is om te dwaal. Sedert daardie nag vertel matrose en vissers van 'n skip wat in die mis verskyn. Sy ligte gloei soos dowwe lanterns, haar seile hang in flarde, maar sy dryf voort, geluidloos oor die golwe. In die 1800s het selfs koning George V, toe nog 'n jong prins, gesweer hy het die spookskip gesien. Sy skeletagtige bemanning starend vanaf die dek. Motoriste op die kuspaaie tussen Kaapstad en Muizenberg sê soms laatnag sien hulle 'n vreemde skynsel op die see. 'n Skip wat daar is, dan nie is nie. Plaaslike mense fluister dat dit Van der Decken is, nog steeds vasgebind aan sy eed. Sy skip 'n skaduwee tussen die wêreld van die lewendes en die dooies. Een visser, 'n ou man met plooie so diep soos die see self, het vertel hoe hy een nag in die 1970s naby Kaappunt was. Die see was kalm, die maan vol, toe 'n mis skielik opkom. Deur die nevels het hy 'n skip gesien, haar boeg versier met verweerde kerfwerk, haar ligte onnatuurlik helder. Hy het nader geroei, sy hart in sy keel. Maar toe hy nader kom, was die skip weg. Die mense van die Kaap glo die Vleiende Hollander is meer as net 'n storie. Sommige sê dis 'n waarskuwing. Trots kan jou ondergang wees. Ander glo Van der Decken soek nog verlossing. Snags, as die wind deur die bome huil en die see teen die rotse breek, kyk mense uit oor die horison. Hulle weet, iewers daar buite vaar die vervloekte skip voort. As jy ooit laatnag op die kuspad ry, kyk uit vir 'n lig op die see wat nie hoort nie. Ek is Kai, en dit was net 'n skip in die mis. Of was dit? Baie dankie dat jy geluister het hier by Boekwurm. Onthou om asseblief die hou van knoppie te druk en in te teken op ons kanaal vir nog verhale vol avontuur, liefde en misterie. Deel jou gedagtes in die kommentare, ons hoor graag van jou. Tot die volgende storie, mooi loop.